Jesus word gebore, Lukas 2 vers 1 tot 7. Terwyl hulle daar was, het die tyd aangebreek dat haar kind gebore moes word. Sy het geboorte gegee aan haar eerste kind, 'n seun. Sy het hom in doeke toegedraai en hom in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen ander plek in die herberg was nie. Lukas 2 vers 6 tot 7. Josef en Maria het in 'n klein dorpie Nazareth gewoon. Net voor Maria se geboorte, se baba gebore moes word, wou keizer Augustus die mense in sy ryk tel. Hiervoor moes al die mans na hulle geboortedorpe gaan, sodat hulle name daar opgeskryf kan word. Josef se familie van Bethlehem het van Bethlehem afgekom. Hy moes dus sy naam daar laat opskryf. Hy het Maria saamgeneem, omdat hy haar nie so na by die geboorte van haar baba alleen by die huis wou los nie. Die reis van Nazareth tot by Bethlehem was lank en gevaarlik. Maria het bedags op die donkie gery en Josef het langs haar gestap. S'nachts het hulle sommer in die veld geslaap. Toe hulle uiteindelik in Bethlehem aankom, was daar baie mense, wat allemaal ook vir die volkstelling gekom het. Josef en Maria het van huis tot huis geloop en slaapplek te soek. Maar nêrens in die hele Bethlehem kon hulle 'n kamer kry waar hulle die nag kon slaap nie. Uiteindelik het die eienaar van die herberg hulle jammer gekry en aangebied dat hulle in sy stal kon slaap. Maria was baie moeg na die lang reis, wat byna 'n week geduur het. Daardie nag is haar baba in die vuil stal van 'n herberg gebore. Daar was niemand om haar te help nie, behalwe Josef. Nadat haar baba seentjie gebore is, het Maria hom sommer in doeke toegedraai en hom neergelê in die krib waaruit die diere geëet het. Dankie Abba vir hierdie eintlik 'n fantastiese storie vir Jesus wat hier na ons toe gestuur het en mense nie noodwendig besef wat Jesus vir ons hier op aarde kom doen het nie. En die manier waarop Jesus gebore is, om aardse goed wat nie saak maak nie, hy is in 'n krib gebore waar hy diere drink. En hy is ons Messiah en ons verstaan nie dit altyd nie, maar dankie vir u liefde en u woord. Dankie vir Jesus wat gekom het en wat ons in vandagse tyd baie mense dit vier as Kersfees, maar dat ons regtig Jesus se geboortedag kan herdenk en kan dankbaar wees en dat ons sal besef waaroor Jesus se geboorte gaan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.